He wanted the Commission to be the executive, and he wanted the Council of Ministers to be the Senate. No, no, no. Dis uitsprake soos hierdie wat vir Margaret Thatcher die titel as die Eystervrou besorg het. As leier van die Konservatiewe Party het sy die Verenigde Koninkryk se nasionale verkiesing in 1979 gewen. Sy is toe aangewys as die eerste vroulike premier van die land. Met haar toetrede tot Downingstraat 10 het sy verskeie politiese en ekonomiese inisiatiewe teweeggebring om die sogenaamde Britse agteruitgang te staak. Weens hoë werkloosheidssyfers en resessie het haar gewildheid kwaai afgeneem. Dis egter met die Britse betrokkenheid by die Falklands-eilandoorlog in 1982 en ekonomiese herstel dat dit weer toegeneem het en sy is in 1983 vir 'n tweede termyn herkies. 4 jaar later in 1987 is sy vir 'n derde termyn herkies, maar het in 1990 as leier bedank nadat haar leierskap in twyfel getrek is. Sy was nie noodwendig 'n baie gewilde leier nie, maar bly 'n figuur wat die Britte as 'n wêreldmag herstel het. Sy het op 8 April 2013 in die ouderdom van 87 jaar in Londen aan 'n beroerte gesterf. Die wêreld het haar geken as die Eystervrou vanweë haar baie sterk leierskapstyl en manier om nie twak te vat nie. Haar spesifieke haarstyl en parels het haar 'n ikoniese voorkoms gegee wat selde oor die jare verander het. Met haar afsterwe het die sosiale netwerke behoorlik gegons. It was with great sadness that I learned of Lady Thatcher's death. We've lost a great leader, a great Prime Minister and a great Britain. An expert at this. She's